alkon by sessie 7. In sessie 7 kan ons uiteindelik bietjie begin rustig saamvat wat ons geleer het tot nou toe. Ons kan al die kennis in 'n bondeltjie sit en begin kyk wat kan ons daan doen. Nou as ons kan begin kyk wat kan ons daan doen is die eerste ding wat ons vir mekaar moet sê dat ons net iets doen om hierdie vryheid of onbeperkte lewe waarna ons streef te bekom nie. Ons kan niks doen om vry te word nie en ons het dit bevestig deur na ons diagram te kyk. Ons het begeertes vir sekere goederes, wat ons wil doen, wat vir ons objekte skep om ons vry te maak. Maar ons het gesê dat dit eintlik die beperkinge wat ons is wat ons vashou. Nou elke keer wat ek iets doen, In 'n dualistiese wêreld is ek besig met die proses wat ons in sessie 6 bespreek het. Ons het gesê dat soos 'n klomp onsigbare resultate, hierdie onsigbare resultate is as gevolg van vorige aksies. En hierdie vorige aksies het tot twee resultate gelei. Die eerste is die sigbare resultaat. Onthou ons het gesien ons gooi die bal teen die muur en hy landte meter kort die onsigbare resultaat is wat omgegaan het en weer in my onderbewussyn kom sit het as 'n veroorsakende faktor en daai veroorsakende faktor het toe met my intellek gekommunikeer my intellek is gedagtes so met ander woorde my gedagtes maak my 'n denker weer eens is dit iets wat dit my maak wat nie volmaak is nie My intellek gaan na nou my verstand toe en my verstand voel gevoelens. Met ander woorde, hy is iets wat voel en dit is weer eens nie iets wat volmaak is nie. Dan gaan dit na nou my ego toe en my ego dien amper as 'n beskermheer vir my dualistiese self. Met ander woorde, hy tree op in beskerming van hierdie goeters wat ek daar vir myself gestel het. En daarom, as hy my wil beskerm, beteken dit dat enige iets wat in die pad van my op wees kom vir my 'n negatiewe emosie gaan veroorsaak, nê. Nee. So ons het gesê, nou verstaan ons tot en met hierso. Verstaan ons redelike dualistiese wêreld. Ons verstaan dat dit as gevolg van aksie is wat ons se volgende aksie doen. Ons verstaan dat dit ons self is. Ons verstaan dat ons dit self skep. Ons verstaan dat ons self die skepper van hierdie goeters is, maar in der waarheid is ons nie die skepper van hierdie goed nie. Ons kan niks skep nie. Ons het nie 'n skepende vermoë nie. As 'n wese en as 'n as 'n nietdualistiese wese in 'n geval en as 'n dualistiese wese het ons dood eenvoudig nie 'n een skepende vermoë nie. En as ons nie 'n skepende vermoë het nie, dan is ons mos nie die eienaar van enigiets nie. Ons is nie die eienaar van ervaring nie. Die enigste rede hoekom ons dink ons is die eienaar is omdat ons dink ons is nie volmaak nie. Dis ons onvolmaakheid wat ons laat veroorsaak om eienaarskap van goederes te wille. Heen. Nou wat gaan ons nou doen? Wat gaan ons in sessie 7 en sessie 8 doen? Giso kan ons nou begin asemhaal want dan weet ons daar is iets wat ons kan doen hier aan. En wat ons gaan doen is die eerste ding is ons gaan hierdie ou aanspreek. Ons gaan die ego aanspreek. Want elke keer as die ego aksie doen, gebeur daar twee goed. 'n Sigbare resultaat en 'n onsigbare resultaat. En hierdie onsigbare resultaat weer eens bepaal ons volgende aksie. Nou hoe knip ons hierdie bose kringloop waar mense eie sterft jaag kort. Hoe kry ons dit reg om nie meer onsigbare resultate skep nie? Want met elke aksie is daar 'n resultaat en met elke resultaat is daar twee resultate. So wat ons wel kan doen is ontslae raak van die onsigbare resultaat of ons kan in 'n geval ontslae raak van die invloed wat dit op ons lewe het. Met ander woorde die beperking wat die onsigbare resultaat in ons lewe het. En omdat ons van die onsigbare resultaat kan vry raak, kan ons onthou. Ons doen alles om te onthou. Ons doen alles om te kan diskrimineer laat ons reeds volmaak is. So hoe doen ons dit? Ons raak ontslae van die onsigbare resultaat, maar ons kan nie ontslae raak van die sigbare resultaat nie. Ons kan net vry word daarvan. En hoe raak ons vry daarvan en ons ontslaaf van die onsigbare resultaat? Ons moet 'n teenoorgestelde houding inneem as wat ons huidige houding is. En as ons sê ons moet 'n teenoorgestelde houding inneem, dan moet ons vra, maar wat is ons huidige houding? In hierdie vraag is 'n ongelooflike belangrike vraag wat ek en jy mekaar se oë moet kyk en ons moet eerlik wees daaroor. As ek iets wil hê, As ek iets soek uit die lewe uit, as ek iets doen om 'n sekere resultaat te bekom. Met ander woorde, ek is in afhanklikheid van hierdie resultaat. As ek dit doen, wat is my houding? Wat is my houding teenoor die lewe? My houding teenoor die lewe is een van gretigheid. Ek is gretig want ek doen slegs goeders om 'n sekere resultaat te bekom. As ek hard werk by die werk, doen ek dit nie vir die plesier van almal nie. Ek werk hard by die werk omdat ek wil groei in my werk want iewers het ek 'n ervaring gehad in die verlede wat vir my gesê het as ek hard werk, dit loop oor in 'n aksie. As ek hard werk, gaan ek 'n sekere resultaat kry. Die vraag is dan nou wat gebeur as ek nie daai resultaat kry nie? Dan word ek kwaad. En wat bevestig daai woede of daai teleurstelling of die angs of die depressie of die vrees vir my? Dit bevestig vir my dat ek gretig was om 'n resultaat te kry. Dit bevestig vir my ek het in gretigheid opgetree. Nou as ek dan nou sê ons moet in 'n teenoorgestelde wyse optree, hoe sal ons optree as ons nie gretig is nie? En hoekom? Die antwoord daarop is ons sal in dankbaarheid begin optree. Ons sal dankbaar wees vir elke resultaat. Want as ek weet ek is reeds volmaak, dan kan ek dankbaar wees vir enige iets want ek gaan nie verander nie. Ek gaan vir altyd gelukkig bly. Ek is gelukkig. En daarom kan ek dankbaar wees vir enige resultaat want as ek nie afhanklik is van hierdie resultaat nie, met ander woorde vry is van my aksies, dan kan ek mos dankbaar wees vir enige iets. Nou dankbaarheid is nie 'n geloof of 'n opinie nie. Uh ons hoor dikwels wees dankbaar vir goeders wees dankbaar vir dit, wees dankbaar vir dat lê 'n lewe van dankbaarheid in terme van, maar ons weet nie altyd hoekom nie. En as ons net sê wees dankbaar, dan koppel ons dit aan 'n geloof of 'n opinie. Maar as ons weet hoekom ons moet dankbaar wees, dan kom dit uit 'n bron van kennisheid. Met ander woorde dan realiseer ons ons volmaaktheid. Ons is nie dan besig om goederes te soek nie. Ons doen goederes vir die genot daarvan en omdat ons besluit het. Met ander woorde, ons tree nie op in terme van ons begeertes nie en ons tree nog minder op in terme van ons vrese. Nou vrese is 'n verskriklike moeilike ding en ons gaan in die 9de sessie verstaan presies wat tommy se rol in ons lewe is maar solank as wat tommy en dommy hierbo in beheer is is ons besig om die reëls van die wêreld te breek met ander woorde ons verwag 'n sekere resultaat en solank as wat ons gekoppel is aan die resultaat vertrou ons op ervaring en ervaring gaan ons keer op keer te leer stel want ons kan nie op iets vertrou wat veranderlik is nie. Ons kan nie op iets vertrou wat nie altyd dieselfde bly nie. Met ander woorde, ons kan nie op ervaring vertrou nie. Ons moet in ons eie volmaaktheid vertrou en die kennis wat ons reeds is. So wat doen ons? Ons is dankbaar. En wat gebeur as ek vir die resultaat dankbaar is? As ek vir die resultaat dankbaar is en dis 'n goeie resultaat, dis ek dood eenvoudig dankbaar vir die resultaat. Maar as ek bly is oor hierdie resultaat, met ander woorde, ek wil nou nie sê bly is nie want ons mag bly wees, ons mag nie nie bly wees nie. Maar as ek in ver, in afwagting van hierdie resultaat bepaal wie ek is en dis 'n goeie resultaat, dan skep ek 'n onsigbare resultaat om daardie aksie te herhaal. Met ander woorde, as ek baie hard gewerk het om hierdie werk te kry wat ek nou het, dan gaan ek volgende keer nog harder moet werk om nog 'n hoër posisie by die werk te kry. As ek baie hard gewerk het om by 'n sekere spirituele ervaring uit te kom, dan gaan ek volgende keer dit weer moet doen om by daai selfde spirituele ervaring uit te kom. So met ander woorde, ek gaan daai stappe moet herhaal. Ek gaan 'n siklus vir myself skep waarin ek beperk raak. As dit 'n negatiewe resultaat is, met ander woorde, die resultaat is iets waarvan ek nie hou nie en ek is dankbaar daarvoor, dan hoekom is ek dankbaar daarvoor? Ek is dankbaar daarvoor want dit herinner my dat ek volmaak is. As ek onvolmaakheid ervaar, dan beteken dit dat ek nog harder moet werk in hierdie dualistiese wêreld om te onthou dat ek volmaak is. En daarom is ek dankbaar vir slegte goeters wat met my gebeur, of so genoemde slegte goeters. Slegte goeters wat met die dualistiese self gebeur. Nou, as ek dan nou aksies doen, watter aksies doen ek? Ek doen aksies in dankbaarheid. Met ander woorde, ek doen iets wil voor ek dankbaar kan wees en so gaan ek nie 'n onsigbare resultaat terug na my veroorsakkende liggaam of na my causal body stuur nie. En dit is 'n ongelooflike belangrike punt. Daarom kan ons sê dat ons is nie dankbaar in 'n geloof of 'n opinie omdat ons dink dit is 'n goeie ding om dankbaar te wees nie, omdat ons dink dit gaan ons vry maak nie. Ons is dankbaar omdat enige resultaat my daaraan gaan herinner dat ek reeds volmaak is. As ek dankbaar is vir 'n goeie resultaat, dan stuur ek nie 'n onsigbare resultaat terug nie en dan hoef ek nie daai aksie te herhaal nie. Ek mag hom herhaal, maar dan is dit skielik my keuse. Dan is dit skielik nie meer hierdie warm wakker energie wat my dryfkrag is en my begeertes aanwakker. As dit 'n slegte resultaat is, dan sê ek oké, okay, maar ek gaan dit nou nie weer doen nie. So met ander woorde, ek kweek 'n vrees vir dit wat ek gedoen het. En as ek dankbaar is vir hom, gaan ek nie toelaat dat die volgende keer as daardie situasie homself voor my afspeel, dat die vrees my oorneem en die vrees namens my reageer nie dan kan ek nog steeds dieselfde uit, aksie uitvoer maar ek het dan besluit om dit te doen ek het dan besluit om te weet ek wil nie hierdie aksie doen nie en dit is hierdie twee swart strepe hier aan die agterkant hierdie is skoon visie dit is die visie wat jy ervaar het toe ek vir jou gesê het bevestig vir my die ervaring wat bevestig ek is En toe het jy vir 'n oomblik 'n skoon visuele helder visie gehad, want daar was geen ervaring nie. En sodra ons in daai plek kom, dan kan ons diskrimineer en as ons kan diskrimineer, dan weet ons ons is gelukkig. Ons is iets wat sonder beperking bestaan. Daar's geen beperkinge vir my nie. Daar's geen perke tot my bestaan hoongenaamd nie, omdat ek vermoeg is. So nou kan ek hierdie twee goeters begin gebruik op 'n sekere manier. In plaas van laat dit in my beheer is en wanneer ek dit kan gebruik, dan weet ek dat ek nie 'n onsigbare resultaat se slagoffer is nie. Want dit is wat hierdie ou is. Die ego is doteenvoudig die samestelling van ons vorige ervarings wat ons sigbare resultate is van vorige aksies wat transformeer in begeertes en vrese en dan aan 'n emosie gekoppel word waarop ons reageer om 'n sekere resultaat te kry. So as ons daai proses kan stop, dan kan ons werklik waar asemhaal. Awesome dan kan ons ontspan, ons kom mekaar nie oukei en ons kan sê Wat 'n wonderlike fantastiese plek is hierdie wêreld nie, want hy is volmaak. Hierdie wêreld waarin ons leef is net so volmaak soos ons. Dit is net ons illusie wat ons onvolmaak maak, want ons ervaring van die wêreld ook onvolmaak maak. So wat doen ons volgende? Elke keer as 'n goeie of 'n slegte resultaat na my kant toe kom, wees doelbewus dankbaar daarvoor en kyk wat gebeur kyk na die kennis en weet hoekom jy dankbaar is en stop doeteenvoudig die onsigbare resultaat voor hy vir jou 'n karmatiese wiel of 'n wiel van karma skep wat jou in verval en jou eie sperd al ewig jag. Hierdie proses hierso waar ons 'n onsigbare resultaat het wat ons volgende aksies bepaal en dan weer 'n onsigbare en 'n sigbare resultaat het Dit is doeteenoudig wat die oosterse wêreld verwys na ons karma. Dis ons karma wat ons self skep. Daar is nie 'n karma buite onsself nie. Alles is ons, maar ons is nie alles nie. So dit wat alles ons is en ons dink ons is dit ook, is doeteenoudig karma wat besig is om 'n rol te speel in jou lewe. So ons wil vry word van die wiel van karma wat draai. En ons kan dit net doen Deur vir hierdie egoo te sê moenie 'n resultaat verwag nie, wees dankbaar vir wat ook al gebeur. Nou ons kan seker tot 'n sekere mate voorspel uit ervaring uit wat gaan gebeur en dit is nie vals nie. Ons kan nog steeds nie 100% bepaal wat gaan gebeur nie, want ons is nie in beheer van die resultate nie. Maar daar's 'n sekere mate van voorspelling. Ons weet as ek iemand gaan doodskiet, dan gaan ek in die tronk beland. En die vraag is op die oënde, is dit moontlik of is dit dankbaar om in die tronk te beland? Met ander woorde, dis die resultaat van my aksie en dankbaar te wees daarvoor. Dis besonder moeilik. Dis besonder moeilik om na 'n verskriklike bekleim met jou partner of met jou kind of wat ook al te onthou dat jy volmaak is omdat jy sukkel om dankbaar te wees daarvoor want iemand skuld my dan nou iets. Ek is dan nou iets aangedoen. Iets verkeerd het teenoor my gebeur. So met ander woorde as ons dankbaar is, dan keer ons onsself om slagoffers van ons eie aksies te wees. En dis 'n besonderse punt. In die volgende sessie gaan ons ons het nou vir die ego iets gegee om te doen dan gaan ons vir ons verstand iets gee om te doen omdat hy aan emosies gekoppel is. En dan die volgende sessie gaan ons ook kyk na die intellek. Wat gee ons vir die intellek om te doen? En onthou weer eens, ons gee nie vir daai drie goed in die saddle body iets om te doen om vry te word nie, want ons weet geen aksie kan ons vrymaak nie, want ervaring is tydelik en ons sal weer na die ervaring wat ons bevry het, 'n beperking beleef. En daarom doen ons net goeiers om ons vermoë om te diskrimineer te behou. Dit is dit vir les 7. Ek sien julle volgende by les 8.